Liewe, liewe Jesus. Sjoe, partykeer is dit so moeilik om te weet wat om vir u te sê. Ai, daar is so baie dinge wat ek u wil vra, maar ek is so bang, ek vra net, en u wil nie net vra hoor nie. Ai, liewe Jesus, maar ek weet nie regtig wat om te bid nie. Ai toggie. Amen. Ai maatjies, partykeer is dit so moeilik om te weet wat om met die Jesus te praat. Waarvoor ek moet bid? Sjoe, daar is so baie dinge wat ek baie keer vir die Jesus wil sê, dan weet ek nie of mag ek nie, of waarvoor ek moet bid nie. Hoe praat die mens so lang met die Jesus? 5 minute lang sê die mense moet die mens bid. Ek weet nie eers wat om te sê nie. Maar ek hoor, Sondag gaan dominee Dawie bietjie praat oor gebed. Oor Paulus se gebed vir die Kolossense mense. En dan gaan hy die hele week lang praat daaroor. Dalk moet ek bietjie gaan luister. En hoor wat sê hy alles op die internet. Maatjies, julle moet ook Sondag kom. Dan hoor julle hoe mens met liewe Jesus moet praat. Hoe ons moet leer om te bid.